Warum sind die Adresse ran? Warum kommt die an die TV an? Vinger steen die knoppie trippel in die zon er twijfel waarin jy gaan. Allemaal verdien een plekje in die zon. Tijd voor een bijzake, goeiemorgen, baie welkom in jullie allemaal. Dit is mijn hoogtepunt van die week zonder enige twijfel en ik hoop ook jullie zin. Nou, vandaag het ons een baie speciale atelier, Jasmine Opperman. Sy is die directeur vir Afrika aangeleenthede by the Terrorism Research and Analysis Consortium. Wow, ek het recht gekry om haar lang woorde te sê. En sy doen spesifiek navorsing oor extremisme. Een baie interessante onderwerp, sekerlik. Goeiemorgen en baie welkom aan jou. Morgen David en baie, dankie vir die uitnodiging. Dit is wonderlik om jy hier sit, ons gaan vanoggend een baie vreselike intellektuele gesprek hier. So, jy weet, so ons gaan nou een bietjie sukkel met Jan Harm. Hy sukkel om te volg. Is dit? Dus, sukkel goed is. So jy moet maar, jy weet, Ek sal stadig praat. Jan Harm, goeiemorgen, baie welkom. Wanneer laas het jy een goeie snotklap gekry? Want ek denk jy kort wie jy net jy daar. Jy is het ver, man. Ja, nee, ek sien het so. My arm is lang. Morgen, David. Nou ja, ons fokus vandag op die troubedrijf, wat ons wys julle een paar troulokale en een skou vir voornemende bruide. Verder kuier hier ook een hele paar sakemense en vind ons meer uit oor Nationale Melkterdag, wat op 27 februari is, en saamval met een nieuwe Melktert recepteboek, wat nou bekendgestel word. Wow, Melktertdag, Renet, goeiemorgen aan jou. Ach, dankie David, jy het wees gekorsvol, kry my altyd van struik af. So van Melktert gepraat, ek maak vandag Melktert en chops en chips, hou dit heel traditioneel, en by Bonnievale se Pinotage op Pinotage Saterdag. Wel, is altyd lekker om traditionele kos te kry hier so op ontbytsakke. Dit kan jy maar altyd verwag van jou af, van Renet af. Ek sien, hy het baie daarna. Maar ons begin soos gewoonlik, voordat ons by die belangrike deel uitkom, dis natuurlijk kos, begin ons by die onbelangrike deel en dis die weer. En Jan Harm, ek moet vir jou sê, ek was in, waar was ek, Carolina? Christiana. Die ouwe is by Christiana. Hulle is toch ons ver. Die ouwe is by Christiana, ek moet vir jou sê, jy was wel hierdie week reg geweest. Baie geluk, Jan Harm. Ok, daarom een keer, 1 uit 50. Besoek ubaru.co.za vir gerieflike aanlyn inkopies. Ubaru, aanlyn, is steeds in lyn met die boer. Ja, baie dankie vir die terugvoer vir die manne van Christiane. Die land was so half in twee gedeel hierdie week. Heel wat reën wat geval het oor die oostelike gedeeltes van die land. Die hydrologiese droogte is nou feitelik gebreek oor hierdie gedeeltes. In die weste nog steeds baie droog, kritiese droogte. Daarom ook goeie reën wat oor ons noordelike buurstate oor Namibië voorgekom het. Julle kan sien, daar word nog steeds reën aangedui al die pad vanaf noordoost Namibië oor die sentrale en oostelike gedeeltes van Suid-Afrika hierdie naweek. Nog steeds 'n verstoring in die bolig, maar dit is nie daai wyd versprei die algemene reën van laasweek nie. Hierdie reën wat gaan voorkom, gaan meer weer in strepe en kolle wees, soos wat ons het vroeër die jaar ervaar het. Hierdie koue front wat langs die ooskus opbeweeg, gaan vir ons reënbuie bring oor hierdie streke en die Indiese hoogdrukstelsel gaan stewig inwig agter hierdie koue front en dus gaan dit vir ons goeie kanse bring vir reënbuie soos aangedui oor die verre oostelike gedeeltes van Suid-Afrika. Hierdie buie en donderbuie wat oor die sentrale gedeeltes van Suid-Afrika aangedui word, is effens meer skraps as die vorige week so 20% kans. In die weste gaan dit warm wees, aflandige lugvloei wat die brandgevaar en die temperature gaan opstoot, veral dan in die suidweste. Wees asseblief versigtig, ons weet dat brande baie maklik ontstaan hierso. Koue front wat nog steeds 'n uitwerking gaan hê teen Woensdag met reënbuie oor die oostelike gedeeltes van die land, maar hierdie uitwerking gaan wegwees teen Donderdag. Dinge sal opklaar met die kans vir reën wat baie skraal gaan wees, so 10 tot 20% oor die verre noordooste van die land. Oor die res van die land kan ons mooi weer verwag en 'n volgende koue front nie baie goed ontwikkel nie, wat so sterk sweep deur die suidweste van Suid-Afrika met enkele reënbuie wat
in die suidweste kan voorkom. Kom ons kyk na die voorspelling oor die volgende 48 uur. Ons het 'n bietjie vinnig aanbeweeg daar. Kom ons kyk hoe gaan dit by die Vrystaat en KwaZulu-Natal. Kan ons Sondag nog 'n paar buie verwag. Port Elizabeth miskolle wat Saterdag kan voorkom. Ook reënbuie, motreën wat langs die kus kan voorkom. Dinge sal opklaar teen Sondag. Meestal gedeeltelik bewolkte toestande. 16-26 vir Graamstad. Ook Bredasdorp en George wat motreën kan verwag Saterdagoggend soos wat die koue front deurbeweeg. Toestande gaan opklaar teen Sondag. Kalvinia sonnig 12:32. Oor Namibië sal dit meestal gedeeltelik bewolk wees. Ons het aangedui dat oor die verre noordooste 'n paar donderbuie kan voorkom. Keetmanshoop gaan warm wees 20:35, so ook Springbok sonnig 14:33 wat voorspel word vir Sondag. Nou ja, Dawie is glad nie beïndruk met die begroting nie. Oor na hom om sy gedagtes met julle te deel. Ubaru met meer as 85 jaar se ondervinding in die landbousektor is voorware staatmaker en die trotse borg van ontbytsake se weervoorspelling. Ubaru, in lyn met die boer. Die 2017 Lifestyle Garden Design Show is tans te sien tot einde Mei by Lifestyle Home Garden, helping you choose your lifestyle. Môre in die rapport en ek dink maandag in sake skryf ek twee stories wat ek jou die begroting so 'n bietjie of 'n perspektief op die begroting gee. Maar ek dink die belangrikste ding met die begroting is dat mense moet die groter storie of die groter onderliggende tendense moet mense hierso raak sien. Die belangrikste ding is hier's twee dinge besig om te gebeur wat die staat of staatsfinansies aan betref. Die een en die belangrikste is dat die staat is besig om al groter en al groter en al groter word. Staatsbesteding is besig om as 'n persentasie van die ekonomie besig om al meer en meer te groei. En ook die minister van finansies beplan om die staat se uitgawes oor die volgende klomp jare nog verder te laat toeneem. Nou word daar gesê dat die staat se uitgawes verminder word. Dit is onwaar. Hy het miskien sy aanvanklike planne om nog meer te spandeer, so iets wat afgeskaal, maar nog steeds is daar 'n toename in staatsbesteding. En dit is baie duidelik as mens kyk na die mengsel van die onderskeie belastings dat die minister van finansies een ding in sy kop het en dit is om die rykes sodanig te belas dat ons almal arm is op die ou end. Hierdie geweldige toename in persoonlike inkomstebelasting byvoorbeeld beteken dat Suid-Afrika vandag een van die lande is met die hoogste vlakke van persoonlike inkomstebelasting en van die hoogste persentasies van persoonlike inkomstebelasting. Verder beteken dit is nie die einde daarvan nie. As die staat groter, aanhou om groter en groter te word, dan gaan ons volgende jaar waarskynlik verdere belastingverhogings sien. En die gevolg van al hierdie dinge, en my verantwoordelikheid as 'n ekonoom, is om die goeders te ontleed en te kyk wat die impak daarvan op die ekonomie gaan wees. Hierdie begroting is destruktief vir die ekonomie. Hierdie begroting beteken dat hy die rykdomskeppers, die spaarders in die ekonomie, daardie mense wat investeer en daardie mense wat mense in diens neem, dat hulle dit minder gaan doen. Ek het die afgelope week met 'n paar maatskappye gepraat en een maatskappy, 'n baie groot maatskappy, het dit onomwonde aan my stel. Hulle het 'n besluit geneem, 'n direksiebesluit, daar word niks meer in Suid-Afrika geïnvesteer nie. Daardie mense het ons nodig om in Suid-Afrika te investeer om hierdie ekonomie te laat groei, want sonder hulle sal ons nie werkloosheid verminder nie en sal ons nie armoede verlig nie. En ek is jammer, dis die mense wat onder skoot gekom het in die begroting. Ja, daarom het hooplik beter nuus. Lifestyle Home Garden is die trotse borg van ontbytsake se ekonomiese nuus. Hulle jaarlikse tuinontwerpskou bied meesterlike tuinbou vir jou genot. Klas, Duitse tegnologie en doeltreffendheid. Trotse borg van ontbytsake se landbou nuus. Ontbytsake se landbou nuus, aan u gebring deur Veeplaas. In vandag se landbou nuus, 'n program vir grondhervorming en landelike ontwikkeling aangekondig. Boere moet en teen slenkdalkoers. Suid-Afrika kroon sy kuilvoerkoning en plaaswerkers se sangtalente in die kollig. President Jacob Zuma het opnuut momentum gegee aan regeringsplanne om grondhervorming en landelike ontwikkeling te versnel. Dit volg na die bekendstelling van die Operation Pakisa program by Rodeplaat in Pretoria. Die program sal toegespits wees op transformasie in die landbousektor en is gegrond op die Big Fast Results metodologie wat in Maleisië gebruik word. Die Direktoraat Dieregesondheid by die Departement van Landbou, Bosbou en Visserye het veeprodusente gemaan om beeste, skape en bokke vroegtydig teen slenkdalkoers in te ent. Dit volg na goeie reën wat landwyd uitgesak het. Die reën beteken egter ook dat muskietoordraagbare veesiektes vinnig sal toeneem.
van Green en Boerdery van George in die Suid-Kaap is as vanjaar se Santam Landbou Kuilvoerkoning aangewys. Die kompetisie word in samenwerking met Veeplaas aangebied. Die boerdery is deur die insetverskaffer baie min ingeskryf en is tydens 'n funksie hierdie week in Pretoria as die wenner aangewys. Plaaswerkers met sangtalent kan hulle vere regskit vir vanjaar se Agri's Got Talent kompetisie. Die kompetisie word jaarliks aangebied vir plaaswerkers in die sagte vrugte en wyndryfbedrywe. Dit is 'n gesamentlike projek van Hotgrow, die Windpro Stichting en die Wes-Kaapse Departement van Landbou. Ja, iemand wat nie veel sangtalent het nie, is natuurlik ons eie David. En hy gesels hierna met Pieter Tetoy, adjunkredakteur van Huffington Post SA oor die nuus van die week. Die landbounuus is saamgestel deur Veeplaas, waar goeie inligting werklik saak maak. Oes moet so maklik wees. Klaas, Duitse tegnologie en doeltreffendheid. Northmek bestaan al vir 148 jaar, sedert George North in 1869 sy implemente besigheid begin het. Van 1988 af bemark Northmek die Brasiliaanse Jacto reekspuite en hulle is die leiers met sleepwaier en balkspuite. Die Brasiliaanse maak oorheers die plaaslike mark al vir amper 30 jaar. Northmek implemente, die trotse invoerders van die welbekende Jacto produk vir die afgelope 30 jaar waar ons markleiers is in Suid-Afrika. Jacto, 'n Brasiliaanse maatskappy wat van 1948 af spuite bou. Hulle is nie net een van die grootste nie, maar een van die oudste spuitverskaffers in die hele wêreld met 'n wye verskeidenheid van spuite op 'n driepunt van 'n trekker tot en met self-aangedrewe masjiene. Die Pike Jacto reeks kan letterlik vir enige behoefte aangepas word en word natuurlik gerugsteun deur Northmek se uitstekende diens en instandhouding. Northmek en Jacto, verskaffers van alle tipes gifspuite. Hiermee kan die boer net die beste en betroubaarste tegnologie verwag. Ons nuusman van die week is Pieter de Tooy en ek moet vir julle sê ek het so 'n appeltjie te skil. Ja. Met julle nuus mense. Ja. Ek het nou weer gesê wat ek het nog gehoor wat sê ek van die begroting. Ja. Maar julle hou aan om hierdie begroting so in 'n suikerlaagie te sit en te sê en ek moet met jou saam, ek dink jy gaan sê dit was 'n goeie toespraak en ek stem daarmee saam. Ek dink Pravin Gordhan het 'n staatsman toespraak gelewer sonder enige enigheid. Baie meer as jou president. Maar ja, baie meer is my president, jy is heeltemal reg. Maar as jy nou die syfers gaan kyk, is hierdie 'n skokkende begroting. Maar hoekom sê julle dit nie? Ek dink ons sê dit. Ek dink wanneer jy kom ons gaan kyk na die politieke konteks. Ons sit met 'n minister van finansies wat glad nie die steun het van sy president nie, wat uitgebuit word en ondergrawe word deur ministers in sy as lid van die kabinet. Hy sal môre afgedank word as hierdie president die kans kry. Hierdie was 'n begroting gewees en 'n begrotingsrede waar hy net moes oorleef. Dit is die grootste doelwit gewees van tesourier, dis die grootste doelwit gewees van hierdie president of van hierdie minister van finansies om nie afgedank te word. So ek stem saam met jou, die syfers lyk nie goed nie. Die belasting op die bokant is van die hoogste ter wêreld. Jy weet daar is nie genoeg maatreëls om klein en middelslag ondernemings te motiveer nie. Groot maatskappye en maatskappye is gefrustreerd. Dit is nog steeds moeilik om sake in hierdie land te doen, maar dis 'n slegte antwoord om te gee, maar Dawid het kon baie erger gewees het. Wil jy vir Brian Molefe as minister van finansies en vir iemand soos Jimmy Money as DG, ons wil nie. So ons moet hierdie ding probeer beïnvloed. Jy is 'n ekonom en die media en almal, ons moet hierdie minister probeer oortuig dat ons moet dinge anders doen. My probleem is dat ek dink julle ouens in die pers, nê, is besig om oneerlik te wees teenoor die publiek. Julle probeer voorgee asof hierdie 'n wonderlike gebalanseerde begroting is. Dis fiskale konsolidasie. Dis onwaar. Ek stem saam met jou, die begroting is sleg. Dit is nie goed vir besighede nie, dis nie goed vir individue nie. Dis terrible vir die middelklas. Ek bedoel die middelklas word so gedruk. Ons kry nie waarde vir geld met onderwys, veiligheid, medies, gesondheid, al daai goed. Ek bedoel strate lyk sleg, munisipale dienste is swak. Maar Gordhan moet polities oorleef. Dit was 'n politieke begroting gewees. Dit was 'n politieke begroting. Met ander woorde, hele kommentaar, die pers se kommentaar oor die algemeen. Almal wat agter Gordhan aangepraat het, so julle is ook besig met politiek?
ons is deel van 'n politieke spelletjie, so almal is politieke rolspelers. Maar Gordhan, jy weet, ons moet ook eerlik wees en sê, ons kan nie, as ons kan nie iemand in die plek van Gordhan nou bekostig nie. Daar is nie ander bekwame kandidate om oor te neem as minister van finansies nie. Hy is die enigste ou wat keer teen grootskaalse muitery van die staat, van die staatsbeursie. Onthou hierdie ouens gewikkel in 'n hofsaak met die Guptas, waar hy probeer keer dat daar ingemeng word by tesorie. Ons weet wat gebeur het by die Suid-Afrikaanse Inkomste Diens. Hierdie is ons ekonomie lei, maar die probleem is een politieke een. Ja, nee, ek stem mee saam, ek kan daaroor kan ek nie verskil nie, maar wat die probleem wat ek wel het, is dat jy moet objektief rapporteer oor, en jy moet sê, dis 'n swak begroting, want dit is precies wat het was. Dis 'n swak begroting, maar ons het niemand anders op hierdie stadium wat ons, ek bedoel, wat eintlik skokkend was uit die begroting, is dat Gordhan gesê het, we've produced a credible budget. Hy weet het, hy weet die regering is te groot, hy weet ons besteed te veel aan ons wage bill is te groot. Hy is bewust daarvan, maar op hierdie stadium het ons niemand anders nie daarby. Dis ongelukkig waar. Pieter, baie dankie vir oggend by ons het raak, maar daar was nou 'n lekker warm debat gewees oor die begroting en die politiek en die realiteit is dat die politiek baie groot impak op die begroting het, soos maar gewoonlik die geval is. Oor na Willem Basson van EF Advice en vandag gesels hy oor aftree bou blokkies. Anana is die tyd vir nuus uit die sportwêreld. Ontbytsake is 'n vlak 3 swart bemagtigde maatskappy wat beteken ons kliënte kry 110% erkenning onder die voorkeur verkrygingselement van hulle taalkaart. Adverteer by ons en verhoog jou BEE punte. Ondersteuning rondom die sertifisering is hanteer deur B4 Initiative. En Dawie en Pieter gaan nog steeds aan, maar verlede week het ek begin praat oor aftree boublokkies. So kom ons kyk gou na 'n prentjie. Begin altyd by 'n kontant noodfonds en struktureer die belegging so dat jy die volle voordele trek met belegging tot jou rentevrystellings. Dan begin jy met jou boublokkies en eerstens moet jy die maksimum belastingvoordele uit 'n uittredingsanniteit kry. Kyk hoe naby jy aan die 27,5% of die R350,000 per jaar bydraes kan kom en as jy 'n tweede boublokkie wil begin, is die belastingvrye spaarrekeninge jou antwoord. Ons het sopas uit die begrotingsrede verneem dat die R30,000 per jaar bydraes vanaf 1 April 2017 na R33,000 verhoog is. Onthou, hier het jy nie belastingaftrekking voordele nie, maar jou groei en of opbrengs en jou inkomste uit hierdie belegging is totaal en al belastingvry. 'n 5-jaar spaarplan se voordeel is dat jy na 5 jaar belastingvrye inkomste kan trek uit die belegging. Maar onthou, jou geld is eers vas vir 5 jaar. My volgende voorkeur boublokkie is natuurlik direkte aandelebeleggings. En die rede hiervoor is doodeenvoudig. Die dividende wat uitbetaal word op aandele word nie in jou hande belas nie. En weer eens is jy besig om vir jou belastingvrye inkomste te genereer. Daarna kan jy kyk na ander goed soos vaste eiendomsbeleggings ensovoorts. Weer eens, dis my boublokkies. Volgende week maak ons 'n paar interessante somme, moet dit nie mis nie. Brits Couriers and Removals maak trek pynloos met hulle kwaliteit meubelvervoerdiens. Met Super Rugby wat nou weer aan die gang is, het ek gedink dit sal interessant wees om te kyk na 'n paar rekords wat in die 21 jare bestaan van die kompetisie opgestel is. Kyk 'n bietjie, miskien onthou jy die spesifieke wedstryde en spelers nog. Nou die eerste rekord is vir die wedstryd waarin die meeste punte aangeteken is. Dit het geskied in 2010 toe die Chiefs die Lions 72-65 geklop het op Emirates Airline Park vir 'n groot totaal van 137 punte. 'n Allemintige 18-3 is gedruk in hierdie wedstryd, een so elke 4.5 minute. Die grootste punteverskil in 'n wedstryd is opgestel op Loftus toe die Bulle die Reds met 92-3 pakslae gegee het in 2007 om 'n tuissemifinaal te beklink. Die manne in blou het 13 keer agter die Redse pale gaan kuier met 8 van die 3 wat in die tweede helfte gedruk is. Nou beide die rekord vir meeste algehele punte en 3 word gehou deur Nieu-Seelanders, surprise surprise. Dan Carter staan bo aan die puntelys met 1708 terwyl Doug Howlett se 59-3 tans ongeëwenaar is. En die span wat die meeste 3 gedruk het in een seisoen, wel hierdie rekord behoort aan die Lions, wat laas jaar 81 keer die doellyn oorgesteek het in hulle mars na die finaal.
Nou hopelik beleef hulle of een van ons ander SA-spanne weer so goeie seisoen in 2017. Oor na Renet wat begin met vandag se tradisionele kos. Pinotage is 'n egte Suid-Afrikaanse produk en die top 10 Pinotage kompetisie word geborg deur Absa. First Choice melk is beskikbaar in volroom, 2% laafet en afgeroomde melk. Dit smaak voortreffelik en kom in 1 liter en 1,5 liter houers. Nou ja, vandag is dit heel tradisioneel. Ek het daarom 'n bietjie vleis saamgebring wat ek net nou gaan maak vir die manne. Manne wil altyd vleis hê, maar ter ere van melktertdag en Callie en Marie-Louise se boek maak ons melktert. Nou ek begin heel eers met die melktert en sy vulsel. Die vulsel is gemaak van 'n sagte melkpap wat gemaak is met mielieblom. My melktert vandag is glutenvry. Dit bring my sommer nou by die korsie. Die korsie het ek gemaak deur 'n krummel te vorm van klappermeel, botter, een eier en 'n klein bietjie yswater. En dit het ek dan vasgedruk in hierdie pannetjies en hulle so mooi vooraf blind gebak. En toe het ek my melktert pap gemaak met mielieblom, melk, bietjie room vir rykheid, vanielje, klein bietjie amandelgeur, so hy moet altyd daar wees. En weet julle hoe slim was ek? Daar's mens 'n bietjie narkie ook ergens in tradisionele melktert. So ek het Willow Creek se blood orange geneem, olyfolie en my pannetjie daarmee gesmeer sodat daar net so effens aan die einde gaan jy so 'n bietjie lemoen proe. Nou hierdie het ek gedoen met die styf geklitse eierwit metode sodat hy 'n heerlike sagte vol mond gevoel het soos Marie-Louise ook vertel. Die gaan nou oontoe hoog op 10 minute so 180 en dan sit ek hom vir so 15 tot 20 minute bietjie laer so 160 en dan gaan ons perfekte melktert te kry. Maar terwyl Janarum nou met Jasmine gesels, gaan hierdie nou eers oontoe. My vriende, dis tyd om te lewe. As ons net mekaar kan vergewe. Gryp nou jou naaste se hand en dans op die maat van jou hart. Ons kyk al te lank oor die pad sonder om ander te help. Maak toe jou oë vaar die tree, die tree waar die vrede sal maak. Sing vir liefde sing, die tyding wat ons bring. Nooi die mense in, kom en laat ons oor begin. Breek nou die kettings wat terughou en staan op in die naam van saambou. Dit vat nie veel om te wys, om my te oortuig dat ons is okay. Jy is 'n baken van vrede, 'n flitslig wat skyn vir die Here. Die berge en dale sal hoor, 'n nuwe begin lê nou voor. Jasmine Opperman is die direkteur vir Afrika aangeleenthede by die Terrorism Research and Analysis Consortium. Sjoe, ek moet sê David het goed gedoen toe hy vroeër dit alles gesê het. Veral nogals in Engels, nee, David, baie welkom. Baie dankie. Kyk, as jy nou vir 'n kind vra wanneer hulle jonk is, wat wil jy word? Dan sê hulle gewoonlik brandweerman, jy weet, polisie of dokter. Hoe het dit gebeur dat jy by terrorisme betrokke geraak het? Totaal onbeplan, by die intelligensiediens betrokke geraak, waar ek vir meer as 15 jaar gewerk het. En terrorisme was deel van die werk. Dit het al hoe belangriker begin word. En op die einde kan ek in Oos-Kaap die provinsiale hoof geword van die intelligensiediens en daar omdat ons met baie buitelandse gemeenskappe gesit het en veral met baie aanduidings en baie beskuldigings dat daar opleidingskampe in Port Elizabeth is wat nooit bevestig is nie. Het dit net my belangstelling getrek, maar ek het begin gefrustreerd raak in die sin van dat mense wil graag meer betrokke raak by goed soos die radikaliseringsprogramme, baie meer betrokke raak by gemeenskappe, baie meer proaktief as reaktief te werk gaan. En dit het my op die ou end toe laat besluit om te bedank en oor te gaan by die tipe werk wat ek vandag doen. Ek sien nou terrorisme, maar ek het gelees in jou artikel in die Rooi Rose laas jaar, het jy gesê jy hou nie eintlik van die woord terrorisme nie, jy praat meer van ekstremisme. Verduidelik vir ons hoekom. Omdat terrorisme so altyd tot 'n debat lei. Wat is 'n terroris? Een persoon
terrorist is 'n ander persoon se freedom fighter. So mense moet baie pas op om nie in daai debat verval. Ek los dit vir die akademici. Dat hulle self besig hou met hierdie tipe debatte. Regtig. Dit gaan vir my oor wat die persoon in glo. En sodra daar 'n extreme beïnvloeding plaasvind wat tot aksie oorlei, dink ek ekstremisme beskryf die tendens baie beter as die woord terroris. En as ek praat van ekstremisme, praat ons van polities, praat ons van ideologies, praat ons van godsdienstig. Jy noem dit nou hierdie amper dis 'n driehoek waarvan jy nou praat. Hoekom word mense ekstremisme? Hoekom word mense Christen? Dit kom op daai simpel vraag neer. Is wanneer 'n persoon en ek verwys nou veral na Suid-Afrika en ek verwys aan die 9 gevalle waarmee ek werk op die oomblik. Ons praat van kinders van 13 tot 20 jaar. Waar hierdie en dit is nie dat hierdie kinders arm is of dat hulle ongelukkige huis is nie. Dit gaan doodeenvoudig dat hulle blootgestel word aan 'n spesifieke propaganda wat vir hulle betekenis gee. We all want to go to heaven. En dan kom die ekstremistiese ideologie en sê, "Wat ons kan dit vir jou gee? McDonald's generation." Dis nie so moeilik nie. En die kind begin homself aktualiseer binne die ekstremistiese ideologie. En dit lei tot die hele issue van conviction. En wanneer jy met hierdie tieners begin praat, is dit so belangrik om nie daarin te stap met 'n veroordelende houding nie. Maar om te verstaan wat hulle drijfkragte is, om dan op die einde van die dag te sê, maar ek vereenselwig my met 'n tipe ideologie wat ook geweld ondersteun, want dit is regverdigbaar. En die belangrikste beïnvloedingsfaktor is televisie. Want hier sien jy Sirië, hier sien jy Irak, hier sien jy Libië, jy sien die westerse state wat betrokke raak, waar hulle beleid totaal en al gefaal het, en waar daar vanuit 'n hele bepaalde perspektief teen moslimgemeenskappe gediskrimineer word. En dit is waar die hele proses begin. Jy praat van ekstremiste in Suid-Afrika en ek wil nou 'n bietjie verder daar gesels oor die gevaar wat hier miskien is in Suid-Afrika want ek dink ons voel baie keer ons sit hier aan die suidpunt van die wêreld en daar's nie gevaar nie, maar ons praat nou 'n bietjie verder daaroor. Hierna gesels Dawie met Michael Rikoff oor die Lifestyle Garden Design Show wat by Lifestyle Home Garden te sien is. Die Bybel sê is glo ons elke persoon het 'n doel op aarde. En is lekker om te weet dat ons deel is van 'n hele paar glimlagte wat daar buite is. Dit gaan nie net oor die estetiese, die mooi, die glamour nie. Dit gaan daaroor om te weet dat ons het mense gehelp. Ons het mense wat probleme wat hulle nie eers geweet het hulle het nie, help regmaak. Hierdie is vir almal. Dis vir die besigheidsman, die besigheidsvrou, die boer, die vrou by die huis. Dis dalk vir jou. In net een sessie sit Dr. Frik en sy span weer die sprankel in enige glimlag. Vir meer inligting besoek bcds.co.za of skakel 018-290-5007. Michael Rikoff, hy is 'n senior lektor by Lifestyle College in Landscape Design. Michael, goeiemôre, baie welkom. Goeiemôre Dawie, hoe gaan dit? Dit gaan fantasties, baie welkom hier by ons. Dis sê my, wat presies as ek nou praat van Lifestyle Garden Design Show? Wat beteken dit? Ek sal in Engels probeer antwoord daar wel in die opinie. The design show is actually a culmination, if you like, of the students. We are a lifestyle design college, internationally recognized college. And what we do is for a whole intensive year, we teach students how to do landscape design. We throw everything at them, the whole, all the buckets, all the nuts and bolts and everything, and it culminates in the show gardens that we build at Lifestyle Garden Center. So die hele idee is, ek gaan soet en ek kry kwalifikasie. Ja. It's an internationally recognized qualification. Wow, it's the only one in South Africa that's recognized in that. Nou, weet nou almal, ek meen dis seker nie net jy wat dit gedoen het hier. Daar's seker 'n paar partye wat bymekaar gekom het om dit te doen. Wie het almal bymekaar gekom? Ja, is eintlik is dit 'n Lifestyle Garden Center wat dit gedoen het. And Lifestyle Garden Center is in strategic partnership with Lifestyle College. Yeah. They are also underwritten at the moment by City and Guilds of London. Yeah. So it's all an initiative by Lifestyle that has actually brought together this whole thing. And Lifestyle is actually a retail space, as you know. So taking a retail space and bringing it into a college environment so that you're starting to educate people up front
And then those people become part of the whole retail center. They become part of the whole retail space, and they become part of the whole landscaping industry, if you like, in South Africa. But you show gardens on an annual basis. Why? Because the students qualify annually. And every single time these students qualify, they have to do some sort of practical. And we push the envelope on show gardens just to say, you know, when you qualify at the highest possible level in landscape design. Julle doen dit al vir baie jare, ek dink 20 jaar. 20 jaar is dit 20 jaar. Nou wat is hier, is daar iets anders hierdie jaar? Yeah, it's totally different this year. You know, show gardens, as you've seen them all over the world, not just here, Chelsea, you name it, it's always done in these little compartments, you know, these little blocks, and each garden has its own little space. This year what we've done is we've blended it all together, so it's a walk through an integrated garden, but it's a journey. So as you're going through the gardens, you're going into a new garden space. So a water-wise garden will become a forest garden, will become a vegetable garden. So it's a fantastically integrated garden space this year. It's very exciting. People are loving it. Is that what it's so unique, Mark? It's totally unique. It's never been done before in this center. And also countrywide, as well as worldwide. We don't know of show gardens that are built like this, where people can actually walk into the gardens. So we've got paths going into the gardens now. You're not on the outside looking in. You participating in the garden, you feel in the spirit of the garden as you're sitting in the garden. Maar jy het nou iets genoem wat vir my interessant is. Jy het gepraat van 'n groentetuin. 'N groentetuin. Deel is van 'n tuin. Ja, ons het 3 groentetuine. Eintlik 4, want die kindertuin is ook 'n groentetuin. But if you look at the gardens themselves, you'll see. 'N kindertuin ook. 'N kindertuin ook. En it's a fairy garden in die kindertuin. So eintlik, if you look at the trends that are going on at the moment, what are they? The trends at the moment are self-sustainable, organic food growing. People are going crazy. You've got trends. Trends. We look at the trends. You'll see water-wise. It's topical. It's global. It's not just South African. It's not just about the drought. It's about water. It's about population. It's about how we're using water intelligently. That's water-wise. We're looking at eco-gardening, bringing the insects back. Bee populations are going extinct globally at the moment. They provide us with 70% of our food sources. Amazing. Yeah. Amazing, all this stuff. I never thought of that. Quickly. What if you go and visit you, what can we expect? Well, you can expect, first of all, to see incredibly sexy gardens. We call them sexy because they are sexy. You can expect to see a beautiful portfolio that we put up. That portfolio, by the way, is in support of JAM. JAM is it's a beautiful organization that supports children in South Africa and throughout Africa. We're supporting the South African component. They feed children, and it's basically $50 feeds a child for a month. And we are supporting that charity. So when you go there, you see our beautiful portfolio with our gardens in supporting JAM. Amazing stuff. Michael Rieckhoff, he is a senior lecturer by Lifestyle College and Landscaping Design. Baie dankie die volgende ons daar. Baie dankie daar. Dit was baie interessant geweest. Baie dankie. Vanaand was baie interessant. Lang Arm vind net hier naby ons projekbestuurder Estelle van Staden uit waaroor haar volgende sake fokus gaan. Die Central Development Eiendomsgroep is pioniers in aftreeoordontwikkeling met 11 suksesvolle aftreeoorde op hul kerfstok en nog 2 wat binnekort geloods word. Celebration Aftree Landgoed geleë in die gesogte Four Ways area in Johannesburg en Waterkloof Marina in Waterkloof Pretoria beloof om nie net die beste fasiliteite te verskaf nie, maar ook om 'n uitstekende belegging te wees. Central Development se aftreeoorde staan kop en skouers bo ander uit, want hul dienssentrums en sorgfasiliteite is altyd ten volle operasioneel wanneer die eerste inwoners intrek. Die oorde is ook beveilig met topgehalte sekuriteit en eienaars kry volle eiendomsreg op hul eiendom, nie net lewensreg nie. 'N Gesellige eetsaal, haar- en skoonheidssalon, dokterspreekkamers, biblioteek, kiosk, winkel, gemeenskapsaal en wassery is alles daar vir inwoners se gerief. Daar's selfs 'n vervoerdiens na die winkels toe. Celebration in Waterkloof Marina gaan ook die groep se eerste groen gesertifiseerde aftreeoorde wees en gaan internettoegang reg deur die oorde bied. Vir aktiewe inwoners, steeds jonk van gees, is daar allerlei sosiale geleenthede soos kunsmarkte, konserte, boekklubs en vele meer om aan deel te neem. Maar daar's ook die gemoedsrus van mediese ondersteuningsdienste sou dit nodig wees. Die verswakte en hoë sorgeenheid of selfs tuisversorging is altyd beskikbaar. Elke inwoner is ook met 'n noodknoppie aan 'n 24-uur nooddiens verbind. Registreer vandag op retirenow.co.za of bel hulle om in aanmerking te kom vir spesiale bekendstellingspryse wanneer Celebration en Waterkloof Marina bekendgestel word. Get out of my head.
Get into my car. Ek sing nou raai liedjie, want die stel van Staden wat saam met ons kuier vandag, doen 'n fokus oor motors, né? Vertel ons daarvan. Korrek. Jy vandag se fokus wat uitgaan gaan oor is my trou fokus en hierdie keer doen ek bietjie iets vir die mans. Gaan alles oor motors. Lekker, dis 'n lekker onderwerp. Yeah. Wanneer word hierdie program uitgesaai? Die program word uitgesaai die 6de Mei en ek kyk na mense wat versekerings doen, nuwe en gebruikte motors, onderdele, windskerms, bande, ja. 'n Baie groot bedryf. As jy ry in die pad af in jou motor, dan sien jy al die handelaars en almal wat daarbey betrokke is. Wat die mense wil weet is, is daar koste by betrokke om te bemark op ontbytsake? Daar is 'n koste aan betrokke, maar daar's verskillende pakkette en ons maak dit bekostigbaar vir besighede om te bemark op ontbytsake. Ons weet julle is uitstekend met julle werk en julle maak hierdie fokus baie vinnig vol. Hoeveel geleenthede is daar? Hierdie een is baie klein. Daar's nog net 8 geleenthede beskikbaar. So die mense moet my maar kontak want die plek is baie min. Baie sterkte met jou fokus. Dit is 'n baie interessante fokus. Ek sal uitkyk daarvoor en mense, julle moet vinnig spring want die stel en al die ander projekbestuurders maak hierdie fokus baie vinnig vol. Dan kan jy jou besigheid vir die hele land en Namibia kom wys hier op ontbytsake. Nou ja, hierna kyk ons na Hybrid Risk Management en daarna gesels Dawie met die uitvoerende hoof van daar. Equestra FlexiRent, kommersiële voertuigverhuuringsdienste vir meeste spesialis operasies. Hybrid Risk Management in die Clearwater kantoorpark oorkant Clearwater Mall bring belegging en versekering by mekaar om 'n hybrid produk vir kliënte te skep. Hulle neem 'n gedeelte van jou premie en bou dit in 'n beleggingsfonds wat groei met verloop van tyd. Soos die fonds groei, verander hulle bybetalings en verwyder hulle items uit jou polis wat minder werd is as jou fonds. Die premies word dan in jou fonds geallokeer sodat die krag van saamgestelde rente sy deurwerk kan doen. Gou bereik jy 'n ewewig waar net groot risiko's verseker word en jy die volle afslag op premies kry. Ons glo dat ons sukses is deur die Here se genade. Ons het 'n ongelooflike span wat almal dieselfde visie dryf en ons het 'n fantastiese en unieke produk mark toe gebring wat vir die eerste keer 'n kliënt 'n stapie nader vat in finansiële vryheid. Hybrid Risk Management se kliënte is baie gelukkig en tevrede met ons omdat ons eise betaal. Ons kliënte word nie gesien as 'n nommer nie, maar ons het ook 'n persoonlike verhouding met ons kliënte. Baie belangrik en die objektief is om ons kliënte in 'n beter posisie te plaas en indien ons dit nie kan doen nie, doen ons nie die besigheid nie. Hybrid Risk Management, hulle skep finansiële vryheid. En hier sit hy by ons, hy is die uitvoerende hoof van Hybrid Risk Management, Mark Koortsen. Goeiemôre en baie welkom. Baie dankie, voorreg om hier te wees. Kom ons gesels oor die nuwe produk. Lyk my mense is besig om na hierdie produk van julle te kyk. Dis 'n nuwe produk. Vertel my van hierdie produk. Kyk, basies weet net in 'n netedop. Hier is die tipe goeders wat meeste versekerings nie eintlik graag wil hê hulle kliënte moet van weet nie. Maar wat ons basies na kyk en ek meen ek gaan dit vir jou probeer verduidelik met 'n voorbeeld. Jy weet, deur minder gretig te wees, dink ek mense kom verder in die wêreld, jy weet, volumes praat altyd beter in die einde. Ja. Maar jy weet, meeste mense betaal jy weet redelike groot klomp geld elke maand vir sy versekeringspremies en jy weet as jy vat, kom ons sê 5 jaar periode hoeveel honderde duisende rande mense spandeer aan jy weet jou motorversekering, huisinhoud, gebouversekering, jy weet jou miskien selfone, rekenaars, miskien jou besigheid. En jy weet jy doen daai berekening, gaan jy eintlik op 'n redelike bedrag op. Jy weet groot bedrag uitkom op die einde van die dag nou. Stel jy voor jy kon 'n gedeelte van daai geld vat en dit belê miskien, jy weet namens aftreegeld of in jou kinders se opvoedkunde in of selfs net in jou skuld, die verbandskuld en sit, jy weet. En wat se tipe verskil dit kan maak in jou finansiële posisie oor tyd. Dis is nogal astronomies, jy weet, en ek dink veral in 'n tyd soos hierdie waar jy weet ons belastingkoerse so verander word en dinge raak bietjie moeilik vir mense daar buite, kostes hardloop. Jy weet brandstof is duur en weet mediese onkoste en weet al hierdie tipe goeders affekteer mense se begrotings op die einde van die dag. Is dit crucial tyd om iets te doen daan. En ek dink dis presies wat hier gedoen het. Ons vat bloot 'n eenvoudige gedeelte van mense se premies. Ons belê dit. Ons bou 'n dekkingsfonds op. Kliënt kan daai fonds gebruik om kleiner items, jy weet, basies deur hierdie fonds te dek sonder om premies te betaal daarvoor. Jy weet, ons kan bybetalings half manipuleer. Maar nou hierdie fondse wat mense nou so opbou, hierdie beleggingsfonds, waar word dit belê? Ja, okay, so ons het 'n fasiliteit by Eerste Nasionale Bank. Jy weet waar ons dekkingsfondse by geplaas word. Individuele fondse word geskep vir kliënte, dis sy geld, dis sy fondse. En ook daarso verdien hy lekker saamgestelde rente in wat deel van die groter prentjie vorm, ja. En uiteindelik word dit dan nou die idee is dat dit nou groter word met die saamgestelde rente. Exactly. Ja. En is daar onderskrywer vir hierdie produk? Ja. So ons gebruik op hierdie stadium 2
Ons het vir Zurich, wat nou Bright is, en dat ons vir Generic, wat ons gebruik deur ons UMA, wat Epic Underwriting Managers is. Jy weet, wat 'n baie lekker span ouens is, en ook bydra tot 'n groot deel van ons sukses, ja. Het jy die besigheid begin? Ek sien jy is die uitvoerende hoof. Ja, dit is maar, weet, ou, het sit in, om 'n bier partykeer kom maar goeie idees op, maar ek dink, jy weet, in die 10 jaar wat ons in die bedryf al betrokke was, het ons baie van die groot probleme ontdek, en ek dink dis waar hierdie konsep vandaan kom, om geleende te help, ja. Ja, dit klink my nou oorspronklike idee. Nou, wat is jou pad vorentoe? Wat sien jy nou vorentoe vir hybrid risk management? Kyk, ons is nou al op ons vierde produk wat ons bou, en hierdie enetjie, of twee van hulle wat eintlik uitstaan vir my, want ek dink dis deel van wat ek van nou as mens ook, jy weet, is ons hybrid adventure wat ons nou gebou het, wat ons meer gefokus het op ouens wat so sportmanne is, of ook mense wat avontuurlustige dinge doen, soos jou avontuurmotorfietsry of 4x4 expedities doen, spesifiek gebou vir raai type ouens, om hulle te dra met raai spesifieke risiko's wat hulle het. En dan het ons ook 'n besigheidsproduk gebou, wat ons noem die hybrid business. En vir sakemanne, weet, mense se besighede, ons stuur fisies ouens uit, spesialiste, om kyk en doen ontleding op die ouens se besighede, kyk of jy goed reg opgestel is. Jy weet, veral, want baie mense se besighede is nie doodjevurig reg verseker nie. Ja. En dit gaan nie net oor om in 'n beter finansiële posisie te plaas met 'n fonds en daai te begoed nie, maar ook baie keer om te kyk, is hierdie ouse goed reg saamgestel. En as hy op eise stadium kom, gaan hy probleem hê. Jy weet, en ek dink baie min mense het die tyd en voel hulle die tyd om die aandag aan te skep, maar ek dink hulle moet, jy weet. En dis wat ons na kyk en probeer daarin is daarin fisies in 'n beter posisie vir tyd plaas. Ja. Mark Koortsen, hy is die uitvoerende hoof van Hybrid Risk Management. Baie dankie vir vanoggend by ons het raak gemaak en ek dink dit is nogal 'n oorspronklike idee om die verskillende konsepte so half te meng in 'n sogenaamde hybrid. Dankie jy vanoggend by ons verdeel dit, dis 'n voorreg, dankie. Dis nou tyd vir 'n bytsak as 'n kalender en daarna gesels Jan Harm met Macali Maritz, hy is die medeskrywer van die Melktert boek waarvan ons vroeër gepraat het. Dis natuurlik ook in ons boek fokus. Laerskool Anton van Wouw het 'n open dag op 11 Maart in Pretoria. Vir navrae stuur die e-pos aan die skool. Kom maak jou stem dik saam met Tuks-kamerata op 16 Maart by die Universiteit van Pretoria. Vir meer inligting, skakel die nommer op die skerm. 'n 60s dans ten bate van Leonie Kemp word gehou op 18 Maart by Christa Galley in Potchefstroom. Die kontakpersoon is Stefanie. 'n Dames Denim & Bling High Tea vind plaas op 23 Maart by die Waterkloof Golf Club. Tel die nommer op die skerm as jy meer besonderhede wil hê. Hoërskool Frikkie Meyer in Tabazimbi hou matriekre universiteit klas van 1967 op 25 Maart. Dat weet vir Daleen as jy dit wil bywoon. En ons het ook Hoërskool Klerksdorp se reünie van hulle klas van 1967 wat beplan word in 2017. As jy een van hulle is, maak kontak met Willie. Die kalender met volledige kontakbesonderhede is ook beskikbaar op ons webwerf. Ja, hierdie week is Nasionale Melktertdag wat ons vier en ons vier dit in 'n mooi manier om Macali Maritz wat saam met ons kuier, hy is die kostielis en medeskrywer van hierdie boek, die Suid-Afrikaanse Melktert Versameling. Baie welkom, Macali. Om 'n boek te skryf oor net een onderwerp soos die Melktert is baie ongewoon. Hoekom het julle dit gedoen? Wel, ek dink Melktert is definitief Suid-Afrika se gunsteling soetgebak. En jy weet almal dit is 'n baie emosionele gebak vir almal. Almal het opinie daaroor. Almal dink hulle weet almal dink hulle wil Melktert so. Elkeen dink hulle familie se is die beste. Elkeen het 'n resep wat hulle dink weet wat regtig Melktert is. So dit maak dit baie saak wyd want daar's soveel veranderings aan dieselfde gebak. Jy weet jy kan klein dingetjies sou doen soos jy het. Enige geurmiddel verander dat jy heeltemal anders tekstuur. Jou sussie wat so 'n paar weke gelede by ons gekyk het, Marie Louis, julle werk natuurlik saam. Ja. As ek sê medeskrywers, hy het saam met jou die boek geskryf. Julle werk al jare saam. Ja. Wat doen julle alles en hoeveel boeke het julle al gedoen? Maar hierdie is die sewende boek. Ons sê altyd, dit is die laaste ene. Die eerste een was die laaste ene. Ons is vryskrif kostelisse, so ons maak weet kos vir kamera, of dit nou vir advertensies is, of vir televisie, of ontwerp nuwe resepte rondom produkte vir supermarkte. Ons is altyd iets met kos te doen.
Hoe gaan mense te werk om so 'n boek saam te stel? Ek bedoel, hier is meer as 60 resepte van melktert en ek lees die een is slinger om die smoel. Hoe doen mense dit? Wel, die gewone proses is dat ons elkeen gaan sit en weet rondom die tema beplan wat ons daar wil insit en kyk waar raakpunte is, maar met hierdie een, kyk maar Louis beplan hierdie boek al haar hele lewe lank. So sy het al skryf al resepte nie van sy 15 is. So ons het daar begin en toe bietjie gaan kyk na die geskiedenis van die melktert en natuurlik weet toe families begin bel en gedreig om hulle familie geheime weg te gee en al ons kosvriende en weet, bakkers wat ons ken. So jy het 'n klomp navorsing ook gedoen? Ons het so baie, weet, ons het so 120 maaltye gebak en baie meer resepte nog ontvang van mense. Kyk, toe ons eers die story daar buiten is dat ons maaltye resepte soek, toe begin mense stuur, wat toe weet wat. Dus ons al amper klaar met die boek. So jy het 'n klomp nuwe dinge geleer van maaltye. Ons gaan 'n tweede boek doen. Ja. Baie interessant, nee. Sou jy sê nou dat jy daaroor geskryf het, so baie geleer het daarvan, is melktert bak 'n kuns of 'n vaardigheid? Wel, het lyk soos kuns, maar ek dink die vaardigheid seker eerste daar is. Maar altyd die magic van bak, die wetenskap wat jy soveel van een ding vat en soveel ander bysit en dan soveel hitte bysit vir so lank en dan hierdie magical ding wat gebeur. Maar ja, daar is net die vaardigheid dat mense moet leer en weet, hoe meer mense doen, hoe meer weet, kan die kuns uitkom en jy sal weet wanneer jy iets kan byvoeg of weglaat of weet, wanneer die eiers groter is as wat jy gehoor mee is. Is melktert 'n eg Suid-Afrikaanse ding? Jy weet, ons dink daaraan as 'n Suid-Afrikaanse ding. Is dit 'n eg Suid-Afrikaanse ding? En as dit nie is nie, is daar iets wat dit uniek maak hier in Suid-Afrika? Wel, die daar is baie lande wat dieselfde tema van 'n vla en 'n weet in 'n meel vorm insit. Weet so die vla deel, die saambinding van eiers en melk kom van die Romeine af en die deeg idee kom uit die ooste uit. Maar wat ons net uniek maak is dat ons baie meer met 'n groter verhouding van melk teenoor eiers het as ander lande, so dat baie meer melkerig die vla as eierig. En natuurlik met ons eie invloede, met soos kaneel wat uit Java uitgekom het, narkies wat uit Indonesië uitgekom het, van die Tamil woord nartai, wat eintlik maar net narkie met sitrus beteken. So ons het daai geure wat ons uniek maak en wat ons uniek maak is dat daar soveel variasies is, waar ander lande redelik met een of twee variasies het. En jy het besluit om hierdie boek in beide Afrikaans en Engels uit te bring? Ja, natuurlik. Ek dink dis 'n met ons hoop regtig een van daai soort boeke wat almal sal die wêreld wil invat om van die mense en van hulle vriende te wys. Ek sien baie uit om te kyk wat jy alles gemaak het in hierdie boek. Dit was wonderlik om jou in die ateljee te gehad het na jou sissie hierso was. Ek sal vir die mense sê daai stories wat sy vir jou vertel het was nie alles waar gewees nie. Baie sterkte met die verkoop van die boek. Dis Callie Maris, die kostilis en medeskrywer van die Suid-Afrikaanse melktert versameling. Ek water nou sommer in my bek, lus vir 'n bietjie melktert. Net hierna gee ons van hierdie melktert boeke weg, so bly net waar jy is. Baie dankie Callie. Kry hier net se resepte, Jan Harms sport en landbounies, asook die ontbytsake kalender en lees en geniet. Alles op ons webwerf by ontbytsake.co.za. Ons gee 5 van hierdie Suid-Afrikaanse melktert versameling boeke weg. Om in te skryf, sms jou naam, adres en die woord melktert na 34084. Die sluitingsdatum van hierdie week se kompetisies is donderdag 2 Maart. En nou van die wenners van verlede week, ons het die mega boere boeke weggegee en die mense wat elkeen so een kry is Andre Skuman van Palaborwa en Johan Kolyn van Kuils rivier. Dis in die Kaap. Het jy so 'n bietjie jou gewig rondgegooi daar dat die mense daar uit jou streek uitwen? Die Kuils rivier is my streek. Nee, Palaborwa. Ja, ek het jou natuurlik. Jy moet bybly op hier, jy moet bybly. En dan is daar ook die wenners van die 2 Wuma motorfietswinkel geskenkbewyse. Dit is Silje Blou van Garsfontein en Wynand Vermeulen, my neef van Boksburg. Baie geluk julle. En nou gesels ek met die bemarkingsdirekteur van Makro en ons gee nog 'n lekker groot prys weg. So hou julle penne naby. Dis mos hoe dit werk in Suid-Afrika, jy weet mos nou. Elke besigheid het 'n storie om te vertel. 'N beskeie begin en vroeë oggende, 'n droom om uit te brei en om die ekstra myl te loop om te wys dat jy jou sout werd is. Besighede met ambisie om te groei benodig 'n groter vennoot wat hulle groot visie deel, nie net gedurende werksure nie. Makro se aanlyn aankope vir sakeondernemings is altyd oop vir besigheid, sodat jy meer tyd kan spandeer om na jou eie besigheid om te sien. Makro se aanlyn inkopies vir besighede is vinnig, maklik en gerieflik.
Dis maklik om aanlyn te registreer en sodra jy ingeteken is, kan jy rondsniffel om kosprodukte, drankprodukte en algemene handelsware by jou inkopietrollie te voeg. Die betaalpunt is veilig met verskeie betaalopsies beskikbaar. Jou aankope kan dan binne 2 tot 5 werksdae afgehaal word by jou naaste Makro of dit kan by jou afgelewer word. Makro is altyd oop vir besigheid met alles en meer vir jou besigheid onder een dak in ons winkels en aanlyn. Makro, big on life. Dr. Melanie van Rooi, sy is die bemarkingsdirekteur van Makro Suid-Afrika. Goeiemôre, dokter. Goeiemôre, Dawie. Kan ek maar vir sê Melanie? Asseblief. Melanie, goeiemôre. Goeiemôre. Alraai, kom ons begin, ons praat oor Makro vanoggend. Makro het nou onlangs 'n nuwe slagspreuk gehad of uitgereik, wat sê mes, bekend gestel. Big on life. Wat maak Makro so groot? Ja, Dawie, dit was 'n wonderlike tyd van ons lewe. Daai weet is van selfsprekend sal 'n ou ding is ons groot winkels, ons 20 groot winkels, ons aanlyn, ons groot reeks, ons groot voordele, maar weet jy, daar's baie meer. Ons is groot sodat die klein sake onderneming nie hoef te wees nie, sodat mevrou huisvrou ook nie hoef te wees nie. Ons is verbeel jy ons is 'n extension van jou stoorkamer in jou winkel. Ons is ook groot op goed soos ons omgewing, ons groen winkels, ons harvest, ons water van ons verkoelingsstelsels om ons eie tuine nat te maak. Ons het natuurlike lig in die winkels en ons is ook groot vir diegene wat nie groot kan wees nie, soos verskeie charities wat ons ondersteun en so voort. So ons is werklik groot op die lewe en ons help mense om groot te kan leef. En julle is inderdaad groot by julle ons winkels. Ons is inderdaad. Ja, wat maak julle nou? Wat maak julle anders? Wat maak julle uniek in terme van julle kliënte? So omdat ons die makrokaart het, soos jy weet, kan jy nie in 'n Makro koop sonder 'n makrokaart nie. Ons het 'n baie intieme kennis van wie ons kliënt is. So ons het 3 basiese kliënte. 1, mevrou huisvrou of ek en jy wat 'n TV of linne of wyn wil koop of blomme. Dan is ons ook die herverkoper. Hy stop met sy groot trok agter en hy koop 'n ton geblikte vis of bontjies en hy gaan verkoop dit weer. Maar dan ook ons kommersiële kliënte. Jy tipies jou kantoorbestuurder, die skooljuffrou, die restauranteur, die spysenier, die bakkiebrigade en dit maak ons uniek dat ons al drie daai kliënte uit een winkel, uit een platform met een stel produkte kan bedien. Ja, as jy mens nou kyk na die klein sake onderneming wat nogal naby my hart lê, het jy 'n spesifieke strategie vir hulle? Ons het absoluut. Die kleiner sake onderneming is werklik ons passie. Ons wil graag daai hand wees wat hierdie sake ondernemings help. Een van die goed wat ons doen is jy weet om voorraad aan te hou, hy vreet kapitaal, hy vreet spasie. Ons geld. Wat ons doen is ons is daai stoorkamer. Ons koop vir jou byvoorbeeld voordat die vervaardigers hulle pryse opsit, gaan koop ons 'n groot klomp van daai goed sodat jy langer daai voordeel kan hou. Ons reik regtig vooruit. Ons het verkoopsagente wat na jou toe kom. Jy hoef nie meer na die Makro toe per se te kom nie. Jy kan daar bestel, ons kan aflewer aan jou. Ons hou al jou strokies, jy gee ons jou WAT-nommer. Jy kan aan die einde van die belastingjaar kom, ons druk vir jou dit alles uit. So ons probeer werklik daai een-stop diens wees. Jy weet, so ek lag altyd en sê from till roll to toilet paper. Jy weet dat ons alles onder een dak kan verskaf. Ja, jy het so genoem 'n B2B fasiliteit of funksionaliteit. Ja. Wat is dit? So business to business is werklik waar een van die grootste innovasies op ons aanlyn winkel wat ons is so onlangs as die laaste 12 maande begin. Jy kan nou in Paternoster sit in jou gastehuis en jy kan enigiets bestel van die kantoorstoel vir jou ontvangsdame tot die Egiptiese linne op die beddens. En dit kan daar afgelewer word en jy kry presies dieselfde voordeel asof jy in 'n Makro. So verbeel jou jy't nou 'n Makro in jou besigheid. Ja. En so daardie diens is vir ons geweldig belangrik want tyd is geld vir 'n klein sake onderneming. Nou, ons is nog tyd is besig om klaar te maak. Ek verstaan daar's 'n nuwe innovasie, as jy dit vinnig vir ons kan hanteer en ook vir my verstel van 'n nuwe produk is deel van julle aanlyn aanbieding en daar's ook 'n prys vandag. Nou ek hoop ek gaan reg sê Ergo Human. Die Ergo Human Chair. So een van die goed wat ons aanlyn het is 'n geweldige uitgebreide reeks van beddens tot smekprodukte, maar waarop ons regtig trots is die kantoortoerusting en kantoor meubels wat ons het. En die Ergo Human Chair is een van dit. Dis nou omtrent 'n mens van 'n stoel. Hy vorm om jou lyf. Hy's enige kantoorwerker se absolute droom. Innovasie is absoluut wat ons doen. En ons gaan daai stoel weggee. O, julle gaan vandag op hierdie program. So ons is baie trots daarop. En wat die innovasie aanbetref, wil ek 2 gou noem. Een is die Makro pick-up locker wat daar in George in Somerset West, daar waar daar nie 'n Makro is nie, is daar 'n sluitkas. Jy bestel aanlyn, jy kry 'n kode, jy gaan na die locker toe, jy sluit hom oop en jy kry jou goed afgelewer daar en dan. So maak dit makliker vir ons kliënte. Jy weet vir goed soos printerkaartjies en sovoorts wat jy nie wil ingaan nie. En dan baie belangrik wat ek hoop ek kan meer inligting vir jou later gee, is ons eie
app wat uitkom. Geweldige, revolutionair, iets wat hierdie bedrijf nog nie gesien het nie, waarop ons baie trots is. Dr. Melanie van Rooi, bemarkingsdirekteur van Makro Suid-Afrika. Baie dankie vir vanoggend by ons gedraai gemaak. Dit is nog wel iets baie spesiaal. En soos Melanie gesê het, kan een van julle so 'n Ergo Human kantoorstoel ter waarde van R5,999 wen om in te skryf SMS jou naam en die adres en die woorde Ergo Human na 34084 en miskien is jy die gelukkige een. Nou is dit weer tyd vir net. Hy sê ons natuurlik iets lekker maak om te eet. Willow Creek se Estate Blend extra suiwer olyfolie is 'n wenner in die gemaklike squeeze me bottles, beskikbaar in 500ml, 750ml en 1 liter. Pinotage is 'n egte Suid-Afrikaanse produk en die top 10 Pinotage kompetisie word geborg deur Absa. Pinotage, egte Suid-Afrikaans. Veelzijdig, doch controversieel. Pinotage deur die geskiedenis nadat het geskep is deur Dr. Perel uit Pinot Noir en Sinsou, het dit 'n bietjie wipplank gery en die ouens was teen dit, totdat in 1991 Beyers Treter natuurlik, hy is vandag nog meneer Pinotage, was hy die eerste Suid-Afrikaanse internasionale wynmaker met 'n Pinotage. Nou, Bonnievale Pinotage is medium tot vol wyn, en Pinotage val altyd binne een van daai twee, of medium of hy's 'n vol wyn. Nou as dit 'n medium een is, is 'n Pinotage liefhebber sê dan hy proe bessies en donker sjokolade daarin. Mense wat nie van Pinotage hou nie, sê dit proe soos verroeste spykers. Nou ja, ek hou van Pinotage en hy gedra homself baie goed by skaapchoppies wat ek vandag gedoen het en hy gaan ook lekker by speserye. My choppies het ek sommer so vinnig in hierdie pan bruin gemaak, gaan hulle net weer lekker opwarm. En hierby het ek speserye gesit. Ek het spesifiek gebruik 'n bietjie neutmuskaat en kaneel om aan te skakel by ons kaneeldag melktert. Nou, ek gaan nou eers bietjie aan. My melktert het al uitgekom, hulle koel af. Ek gaan net nou baie mooi topping daarbo op sit, net om hulle vreeslik mooi te maak, terwyl Jan Harm en Jasmine Opperman nou eers verder gesels. There are things in life which people just love. Little things, big things, beautiful moments, and great memories that they only entrust to one. We want precious possessions to be well protected and faithful friends to be handled with the utmost care. We want recipes to be perfect and food to be always fresh. For everything you really love. That's Miele. That's immer besser. Jasmine Opperman wat vanoggend saam met ons kuier. Ons praat oor 'n baie interessante wat kan ek dit noem onderwerp van ekstremisme. Jy het gesê jy werk met ekstremiste in Suid-Afrika. So daar is wel 'n gevaar van ekstremisme en terrorisme in Suid-Afrika. Definitief. Ek dink dis een van die probleme in Suid-Afrika dat ons baie naïef staan teenoor wat gebeur rondom ekstremisme in Suid-Afrika. Die feit dat ons in met die Islamitiese staat en die kalifaat in die Midde-Ooste, Sirië en Irak 34 Suid-Afrikaners het wat verhuis na die kalifaat verhuis het, is aanduidend van hulle ideologie wat reeds in Suid-Afrika teenwoordig is. Interessant rondom daai 34, 4 van hulle het gegaan as ISIS-vegters en 3 van hulle is reeds doodgeskiet. Maar dis nie te sê as jy gaan as 'n administrateur of onderwyser dat jy jou minder verbind tot die ideologie nie. Jy hoef nie 'n vegter te wees om die ekstremistiese ideologie te ondersteun nie. In Suid-Afrika self het ons 'n lang geskiedenis van Al-Qaeda wat betrokke is in Suid-Afrika, groepe soos Al-Shabaab en Boko Haram. Met die Islamitiese staat spesifiek is daar aktiewe werwing wat besig is om plaas te vind vanuit Suid-Afrika en vanuit Raqqa in Sirië rondom om mense te kry om hulle te ondersteun. Die gevaar waarmee ons nou in Suid-Afrika sit, waar aanvanklik hulle gevra is om te verhuis na die kalifaat, sit ek nou met die eerste geval waar daar gesê is bly waar jy is en stig 'n georganiseerde teenwoordigheid van die Islamitiese staat. Ek is bevrees. Ons is naïef. Ons dink ons is ver van die kalifaat af, ons is ver van die Midde-Ooste af. Afstand maak nie saak in terrorisme nie. Dit gaan oor die geleentheid, dit gaan oor die geleentheid vir 'n aanval. En 'n aanval in 'n plek in Suid-Afrika sal net soveel impak vir 'n terreurgroep gee
as 'n aanval in Parys of Duitsland. Maar nou hier is die vraag, is ons goed toegerus om dit teen te staan? Nee. Hoekom nie? Ek dink kom ons gaan kyk na byvoorbeeld ons lughawens. Kom ons gaan kyk na ons shopping malls. Die eerste lyn van verdediging is jou privaat sekuriteitsmaatskappye. Is hulle opgelei? As daar 'n bomaanval nou plaasvind om op te tree, hulle sal eers te wees wat weghardloop. Want hulle is nie toegerus om dit te hanteer nie. As ons sit, is die polisie mag en die taak mag in 'n gereedheidsgrondslag om dadelik binne 10 tot 15 minute daar te wees en onmiddellik die situasie onder beheer te bring. Want onthou het 'n reeraanval gaan oor die boodskap na die aanval. Paniek bevange mense. As ons gaan kyk na die onlangse reaksie van die publiek toe die Amerikaanse konsulaat sê maar julle is daar is die moontlikheid van aanval. Was die publiek nie ingelig deur die staat oor wat gedoen word om hulle te beveilig nie. En sonder 'n aanval is die Suid-Afrikaanse publiek vasgevang in wat nou? Kan jy jouself dink as 'n aanval moet plaasvind waar dit toe gaan? Maar nie die ander kant nou, miskien 'n alternatiewe kyk hiervan. Gebruik goewermente en presidente nie soms terrorisme of ekstremisme om hulle eie agendas te dryf nie. Ja, dit op die oud gaan dit die politieke agendas speel 'n baie belangrike rol. As ons gaan kyk na die konflik in Irak. As ons gaan kyk na die konflik in Sirië. Kom ons vat Sirië as 'n geval. Jy sit met Rusland, jy sit met Iran, jy sit met Turkye, jy sit met die VSA en al die westerse state is besig om hulle internasionale magspel in Sirië uit te speel ten koste van die mense in Sirië. En dit gebeur, maar dis waarvoor jy 'n onafhanklike, objektiewe intelligensiediens moet hê wat die bedreigingsanalise kan doen en sê, maar dit is waar ons staan en dit is wat gedoen moet word. Die vraag is net, is dit regtig die belangrikste prioriteit? Dis 'n baie interessante onderwerp. Dit laat my so 'n bietjie dink. Ek moet sê, ons gaan van melktert na ekstremisme toe, is nog 'n wye gaping tussen die twee. Was vir my baie interessant om met jou te gesels. Ek gaan jou oorhandig aan Dawie. Ek kan absoluut geen verantwoordelikheid vat vir wat gaan gebeur. Ek sal verantwoordelikheid vat. Ja, ons gaan nou aan met die program. Ontbytsake projekbestuurder Estelle van Staden beplan 'n sakefokus oor die motorbedryf. Soos jy 'n motorhandelaar of 'n diensentrum is, bande, batterye of onderdele verskaf, sommer enigiets in die motorbedryf, skakel vir Estelle. Dit word uitgesaai op 6 Mei. Ontbytsake is 'n lekker ontspanne oggendprogram oor naweke wat fokus op klein sake regoor Suid-Afrika en Namibië. So kontak ons kantoor om ook jou besigheid op hierdie dinamiese program te kom wys. Nou, David, jy was nou die begin van die jaar weg gewees, maar toe het jy vakansie gehou. Oor 2 weke gaan jy weer weg wees, maar jy pak nou iets anders te aan hierso. Vertel vir ons 'n bietjie wat aangaan. Ja, maar ek was aan die begin van die jaar, was ek nie sommer net weg gewees nie. Ek was gegaan op 'n baie belangrike oefensessie gewees waar ek gehardloop het om gereed te maak. Dit was op 'n rekkie op 'n manier. Op 'n stadium was dit minus 26 grade, toe het ek nog gaan hardloop in daai sneeu. Kan ek jou net vinnig vra, kan jy nog kleiner krimp in die kou? Nee, gaan aan met jou storie. Oké, okay, maar die punt is, nou ek wil die Baikal Ice Marathon in Siberië gaan hardloop. Nou dis op die 7de Maart. Nou dis 'n wedloop oor die Baikal Meer, een van die grootste en die koudste mere in die hele wêreld en dis geleë in sentraal Noord-Siberië. En gedurende die winter kan die meer tot 3 meter dik vries en dit is die tuiste van die grootste verskeidenheid van plant- en dierlewe van alle mere in die wêreld. Slegs 150 atlete word toegelaat om die Baikal Marathon te hardloop en dit vind al die laaste 13 jaar plaas. Nou die doel daarvan is om bewusmaking te skep vir die bewaring van skoon water. Temperature gedurende die wedloop wissel so tussen minus 10 en minus 40 grade Celsius. En die ys word voor die marathon gereeld gemeet om te sien hoe dik dit is vir veiligheid en dit was 'n paar weke gelede of eintlik nou so onlangs so wat 40 cm dik. Wat beteken dat jy 'n kar lekker maklik en veilig daaroor kan ry. Maar dit beteken nou ook dat die ys teen hierdie tyd waarskynlik nog dikker is. Die ysmeer word ook bedek deur so 10 of 12 cm van sneeu plek en die meeste plekke en mense gebruik hoofsaaklik die sogenaamde hovercrafts om oor die meer te ry. Die roete oor die meer vir die wedloop word streng gemonitor en is nie elke jaar presies dieselfde nie, maar soos die meer verander, so is dit om. So dit is wat alles my wag en ek kan nie vir jou sê hoe ek uitsien om dit te doen nie. Dit klink regtig na 'n
wonderlike ervaring. Jy gaan basies hardloop op die diepste meer in die wêreld. Ek gaan hardloop op die diepste meer en weet jy, dit is ook die platste marathon in die wêreld. Want dit is op 'n plat. En weet jy die ys verander die hele tyd. Party plekke is daar sulke ysrotse in die pad en baie sterkte. Kan nie wag nie. Baie sterkte daaroor. Ons gaan die hele tyd aan jou dink en ons gaan natuurlik van ontbytsake se kant ook na die tyd wys wat die marathon behels het, wat dit gaan vervilm word. Maar as jy al vore wil weet wat hulle doen en hoe dit daar gaan, gaan like sommer nou ons Facebook bladsy, want daarop sal ons gereelde inligting, foto's en video's met julle deel tydens die hele avontuur. Nou tyd vir vandag se sake fokus. Dis tyd vir vandag se sake fokus en soos ek gesê het, wys ons vir julle 'n paar besighede in die troubedryf. En eerste aan die beurt is die Pretoria Wedding and Wine Show waar voornemende bruide 'n verskeidenheid rolspelers in hierdie bedryf kan ontmoet. Ons kyk ook na twee gewilde troulokale in die Gauteng omgewing. Die Pretoria Wedding and Wine Show is gebore uit 'n begeerte om nuwe bruide wat op soek is na advies, inligting en inspirasie vir hulle groot dag by die beste professionele mense in hulle omgewing uit te kry. Terselfdertyd kry verskaffers die geleentheid om hier tentoon te stel. Kom ontmoet meer as 100 verskillende troue verskaffers. Staan 'n kans om 'n ongelooflike verskeidenheid pryse te wen. Spesiale aanbiedings en afslag sal aangebied word. Jy sal geïnspireer word met hulle bridal wear modevertoning en vermaak. Daar's wyn en fonkelwyn te kies en te keer. En 'n verskeidenheid spesialis kos en kraftbiere sal ook beskikbaar wees. Die Wedding Appie is 'n gratis app vir bruide en bruidegomme. Vind verskaffers naby aan jou of aan jou troulokaal. Dit maak jou troubeplanning baie maklik. Jy sal promosies deur middel van push-kennisgewings kry, sodat jy kan spaar op jou troukostes. Wat dit uniek maak, is dat jy verskaffers by die expo direk kan kontak met hulle eie unieke verskafferskode. Die Pretoria Wedding and Wine Show op die 4de en 5de Maart 2017. Duckpoint, ongeveer 1 km buite Sasolburg op die R59 in Parys rigting, is 'n huwelikseremonie paradys langs die Vaalrivier. Met die lese elegant, uniek en net vir jou, spesialiseer hulle daarin om enige bruid se drome waar te laat word. Duckpoint bied hulle hele terrein aan, sodat jou huwelik ook 'n private funksie bly. Hier kry jy net die beste akkommodasie, smaakvol, elegant en gemaklik. Die diens is professioneel en die kos uit die boonste rakke. Duckpoint is splinternuut en die lokaal bied 'n unieke kerk vir jou seremonie. Die uitsig oor die rivierfront is lieflik afgerond met pragtige tuine wat bydra tot 'n sprookies huwelik. Duckpoint, elegant en uniek, net vir jou. Heavensgate is 'n huweliksonthaal area in Boksburg, wat regtig soos die poorte van die hemel lyk. Dis 5 jaar gelede begin hier tussen die wilgebome in die Wesbokrivier by die grootste swaanversameling in Suid-Afrika. Wat Heavensgate uniek maak, is die rustige natuuratmosfeer en dat ons sentraal geleë is naby die OR Tambo lughawe en snelweë. Heavensgate het die Top Gauteng Wedding Venue Award toekenning vir 2015 gewen en dis duidelik hoekom. Daar's 'n kapel op 'n eiland, 'n reuse onthaalsaal en natuurlik 'n pragtige onthaalarea. Daar's ook die Swan Lake Teetuin wat Dinsdae tot Sondae oop is. Die wilgers langs die rivier en die flaminke, witpoue, papegaaie en swane voltooi die mooi prentjie. Heavensgate, waar die son nooit sak nie. Wat is nou lekkerder as 'n hele naweek om troue te hou? Ons kyk nou na Makoukuil, daar in die omgewing van die mooie waterberge wat presies dit vir 'n mens bied. 'n Lokaal is die hart van 'n troue. En wat beter as die asemrowende Makoukuil Game Lodge en Konferensiesentrum. Hier gaan staan tyd stil vir 'n oomblik en kan families en vriende sommer 'n naweek daarvan maak om te kuier, fees te vier en te ontspan. Hierdie luukse wegbreekbestemming bied jou die geleentheid om in topgehalte gemak
die pragtige natuurskoon te ervaar met sy talle damme, 'n kronkelende rivier en wye verskeidenheid wilde dierspesies wat ewe gretig saamposeer vir die foto's. Hierdie verborge skat is diep binne die skouspelagtige Waterberg biosfeer in die Limpopo provinsie geleë, ongeveer 2 ure noord van Pretoria. Die 1200 hektaar wildsplaas is 'n malaria-vrye gebied versteek en is heeltemal deur ander wildsplase omring. Die mooi hoofgebou is pragtig uitgelê met 'n stylvolle eetarea, ontspanningsarea en heerlike sitkamer. Die hoofgebou is omring met pragtige grasperke tot teen die rivier. Hierdie kwaliteite maak van Makaukau Game Lodge die ideale naweek wegbreek troue, konferensiefasiliteit of spanbou en dingskrimbestemming. Die ruim eerste klas akkommodasie is weggesteek tussen die doringbome. Makaukau beskik oor 25 gastekamers, 2 gasthuise en 4 luxe tente, elkeen met sy eie privaat houtdek, wat dikwels beskryf word as 6 ster en spog met die mooiste uitsig oor die hoofdam. Onlangs is die Hippo Lodge ook aangebring met sy eie privaat fasiliteite. Al die tente is toegerus met 2 beddens, ligversorging en moderne ensuite badkamers met buiteligstorte. Die Groot Plesieroord styl swembad is 'n gewilde trekpleister, om nie te praat van die reuse Bouma met sy groot kampvuur nie. Makaukau se ander Bouma op die water is enig in sy soort, waar jy kan sit in die seekoeie en voorlewe dophou. Hier is 35 sitplek en 70 sitplek konferensiefasiliteite en die 70 sitplek saal is boonop klankdig genoeg dat dit as 'n ateljee vir video-opnames gebruik kan word. Die markies tent buite is groot genoeg vir tot 120 gaste met gemak. Makaukau se chef en kombuisspan bederf graag met liplekker maaltye en vars gebakte lekkernye om elke ete onvergeetlik en spesiaal te maak. Die spyskaart kan volgens persoonlike voorkeure voorberei word. Die internet is gekoppel deur middel van 'n toegewyde kommunikasietoring wat onbelemmerde wifi internetspoed bied aan diegene wat verkies om aan die web gekoppel te bly. Makaukau het die gasvryheid, natuurskoon, wild, kombuis, hotel, professionele span spesialiste en fasiliteite om 'n troue herinnering te maak wat vir altyd onthou sal word vir jou en vir jou gaste. Baie dankie aan almal wat aan ons sakefokus deelgeneem het. Ek herinner dan ook graag dat Ingrid Bradfield tans besig is met 'n fokus in Port Elizabeth, Dispatch en Uitenhaag in die Oos-Kaap. So as jy 'n besigheid in daardie gebied het, laat weet vir Ingrid en bespreek jou plek. Dawie gesels nou met Jasmine Opperman. Die ontbytsake projekbestuurder se sakefokusse word moontlik gemaak deur Equestra Flexifleet. Brits Couriers and Removals, die nommer 1 koerierkeuse vir alle afleweringe. My beurt om met Jasmine Opperman te praat is ons gas vanoggend en sy's 'n kenner op ekstremisme. Dis 'n maar vreeslike lang en ingewikkeld woord. Voordat ons verder gesels, wil ek net dat iets baie duidelik maak. Ons praat nou hierse in baie gevalle verwys is na Islam of sekere groepe in die radikale of in die ekstreme gedeelte van Islam, maar hier is nie dit is nie 'n program oor Islam spesifiek vanoggend nie. Dit gaan oor ekstremisme en ekstremisme kan enigiets wees. Jy kan dit in enige ideologie kry, jy kan dit in enige godsdienst kry. Is ek reg of is ek verkeerd? Heeltemal reg. Ek sê altyd 'n mens kan byvoorbeeld die Islamitiese staat nie verduidelik sonder die ekstreme ideologie van Islam nie, maar jy kan Islam baie maklik verduidelik sonder die Islamitiese staat. Okay. Kom ons kyk 'n bietjie na die geskiedenis van ekstremisme. Is ekstremisme 'n soort van 'n nuwe ding of was dit nog maar altyd deel van die geskiedenis? Dit was maar nog altyd deel van die geskiedenis. Ek dink 'n mens kan teruggaan in die tyd in die Ou Testament byvoorbeeld met die Bybel met sekere Israelitiese groepe wat van ekstremisme gebruik gemaak het teen die Romeinse oorheersing wat plaasgevind het. So ekstremisme het 'n baie lang geskiedenis. Wêreldwyd. Dit gaan deur bepaalde tendense, dit gaan deur bepaalde tydsvlakke en ons vind onsself tans in 'n situasie waar godsdienstige ekstremisme baie sterk figureer. Maar terselfdertyd in Europa en in Amerika sien ons regse ekstremisme
wat besig is om baie stadig maar seker te voetweer. Hierdie terminologie wat gebruik word, soos vir links en regs of konservatief of liberaal, dit is omdat daar nie behoorlike definisies vir die goeters is nie. Dit lyk dit vir my dit is 'n verskriklike gevaarlike gebied om eintlik goeters oor te sê. Jy weet, om 'n standpunt oor te hê, want mense kan nie so maklik misverstaan. Mens kan en 'n mens moet baie versigtig wees, maar ek dink op die ou end van die dag as mense jou fokus hou op ekstremisme wat geweld goed praat en mense aanhits om oor te gaan tot geweld om 'n bepaalde doelwit te bereik, ongeag die dryfkrag daar agter, kan mens redelik akkuraat die verskynsel beskryf, analiseer sonder enigszins om iemand te veroordeel wat daarby te beweer. Kom, ek wil nou net 'n interessante. Jy was nou by die nasionale intelligensie geweest, aanvanklik geweest. Dis reg. Hoe wat gebeur daar alles? Jy was nou 'n spook, soos hulle sê. Jy was 'n spook nou by die nasionale. Wat? Hoe werk dit daar? So sit jy en luister na mense af. Hoe werk dit? Hulle satelliete wat mense dophou. Hoe vertel my 'n bietjie. Dit is nie eerste plek nie, Jay. Dis nie Jasmine Bond. Jasmine Bond. glad nie. Nee. Weet jy, noodloos om te sê, mens kan nie nou te veel in diepte met die wat mens by die operasies betrokke by was nie. Maar in die tyd wat ek daar was, het mens bepaalde, wat ons van gepraat het, targets gehad waarop jy gewerk het, wat 'n bedreiging gehou het, nie net vir die staat nie, maar ook vir, wat ons gepraat van human security, en waar hierdie mense, jy kon nie eenvoudig agter jou tafel sit en sê, nou gaan ons hierdie persoon identifiseer as 'n target nie. Jy moes 'n voorlegging gaan doen wat goedgekeur moes word. Wat is 'n target nou? Of 'n teken nou? Is dit iemand wat jy nou wil gaan ondersoek? Iemand wat gaan ondersoek. Hmm. En as dit goedgekeur word en die persoon word wel gesien as 'n bedreiging, dan maak jy gebruik van agtervolging, jy luister na die telefone, jy luister waaroor hulle praat, met wie hulle kom. Maar dis onwettig, jy kan nie net sommer net doen nie. Dis hoekom daar 'n hele proses veronderstel is. Om plaas te vind. Kry jy dan 'n behoorlike hofbevel om daai tipe van goeie te doen? Jy moet. Jy kan my voorbeeld op toe. En nou onthou, ek praat van die tyd toe ek by die intelligensiediens gewerk het. Moes jy by 'n hof toestemming kry om 'n persoon se telefoongesprekke na te luister. Enigiets daar buite is onwettig en oneties. Nou daai het julle dit onthou, ons lewe in 'n land, 'n grondwetlike demokrasie en daar sekere reëls en dinge en dit geld vir almal. Ook vir die nasionale intelligensie. Nou, die eerste tyd vir opsomming van die week se weer en dan deur Jan Harm nog gesels ons verder. Maak nie saak of jy weer lekker of sleg is nie, of jy hou van gastehuis, boskuiers, die woestyn, die see of rondry. Aha, het 'n kompakte oplaaikamper vir jou wat opslaan in sekondes. Steeds heel wat vog wat teenwoordig is oor die sentrale en oostelike gedeeltes van Suidelike Afrika. Nie heeltemal so wydverspreide reënbuie wat gaan voorkom soos die afgelope week nie, maar as gevolg van veral hierdie koue front wat oor die ooste in beweeg, kan ons wel reënbuie verwag. Die Indiese Hoë gaan inbeug agter hierdie stelsel, so teen Maandag en Dinsdag nog steeds reënbuie wat oor hierdie streke kan voorkom wat noordwaarts sal uitbrei. Teen Dinsdag in die weste gaan dit baie warm wees, aflandige lugvloei wat die temperature en die brandgevaar gaan opstoot. Dit sal opklaar oor die grootste gedeelte van die land Woensdag. Julle kan sien die koue front is nog steeds teenwoordig oor die verre noordoostelike gedeeltes van die land, maar hierdie buie en donderbuie wat aangedui word teen Donderdag gaan maar regtig skraps wees en 'n swak koue front wat 'n reënbuie of twee gaan maak in die verre suidweste Donderdag. Terug na Davey en Jasmine. Die AHA oplaai kamper pas op enige tipe bakkie of die AHA wandjie. Klein en kompak, maar vou in sekondes groot oop. Man, dis lekker. AHA lekker. Besoek ahalekker.com. Ontbytsake projekbestuurder Estelle van Staden beplan 'n sakefokus oor die motorbedryf. Soos jy 'n motorhandelaar of 'n dienssentrum is, bande, batterye of onderdele verskaf, sommer enigiets in die motorbedryf, skakel vir Estelle. Dit word uitgesaai op 6 Mei. En Jasmine Opperman wat ons gas vanoggend is, sy is 'n kenner op ekstremisme. Jy is nou deesdae as jy nou by Terrorism Research and Analysis Consortium. Dis reg. Nou is dit soos 'n soort van nou PI besigheid. Ek glad nie. Glad nie. Nee, weet jy, ons dit is 'n Amerikaanse maatskappy. Almal sê altyd, ek is die eerste persoon wat hulle hoor wat deur LinkedIn werk gekry het. O, okay. Want dit is hoe ek my werk by hulle gekry het, was by die besprekingsgroep betrokke te raak, my bydraes te lewer en toe hulle hulle is Amerikaans gebaseerde maatskappy en hulle het my genader gevra of ek nie die eerste persoon wil wees wat in Afrika 'n kantoor vir hulle wil oopmaak nie. En van daar af het dit maar net uitgebrei. En ons is nou, ons kyk veral na ekstremisme in Midde-Ooste en Afrika. Ek praat vir myself. En totaal en alle privaat
maatskappy, en dit gaan alles oor die analisering en die profiling van groepe en individue wat betrokke is. Maar hoe maak julle julle geld? Betaal mense julle vir hierdie inligting? Subscribers. Dit is ons hoofinkomste van geld, is mense wat dan gaan en ons subscriptie aanteken en betaal op 'n jaarlikse basis. So, jy het nou gesê, jy kyk nou spesifiek na Afrika en na die Midde-Ooste. So dit beteken hoofsaaklik islam-ekstremisme. Is dit korrek? Ja, as ons na Afrika gaan kyk, kyk ons ook na groepe soos die Lord Resistance Army. Waar ons praat van warlordism. Met ander woorde, waar godsdienst ook een rol speel, maar nie so prominent, soos met Boko Haram en Al-Shabaab en Akkoum in Noord. Maar jy is nou in die openbare oog, ek moet nie sit en nou praat ons nou, jy vertel my wat jy eindelijk bezig is om te doen. Is dit veronderstel om so te wees? Is jy nie veronderstel om soort van half undercover te wees, soos hulle sê? Weet jy, baie mense vraag my die vraag, en ek is eerlijk met jou, ek het al op al Twitter baie lelike boodskappe gekry van mense wat ten gunste van die ideologie is. Maar op die ou end van die dag, glo ek, dit is my verantwoordelikheid om die publiek van Suid-Afrika op 'n gebalanseerde kanaal ingelig te hou oor waar staan ons rondom terrorisme. En daarom skryf ek gereeld vir sekere koerante artikels. Want as ons nie gaan praat nie, wie gaan hulle inleg? Ja. Wel, ek wil net weer een keer herhaal, hierdie gaan nou nie oor islam nie, ons gaan oor ekstremisme. Ons praat ekstremisme. Maar ek moet vir jou sê dat the Lord's Army van Uganda is nou nog vir my baie interessante verskynsel, maar dit is meer, ek dink, een nationalistische onderbouw waarskynlik, dink ek. Maar dit is baie interessant, dat onlangs klink het vir my, as ek verkeerd, as ek sê dat islam ekstremisme is eintlik 'n nuwe rasse verskynsel. Weereens, dit het baie meer prominent geword, en as meer as 90% van aanvalle word teruggevat na ekstremisme en hulle ekstreme interpretasie van islam, en daarom is daar so geweldige fokus daarop. So dit is nie dat dit niet is nie, dit is net dat dit baie meer prominent geword het. En daarom het ons die wereld fokus. Dit is my baie, baie interessant. Renet, skep net vanaf ons die kos op, en dan is dit tyd om verder te gesels. First Choice Velvet Desserts is te kry in 4 geure. Eet dit net so, klits dit tot 'n mousse of vries dit vir roomys. Dit bly heerlik. Hier by my het verskriklik baie gebeur. Dit was nou woes. Ons het chops en chips gemaak met glutenvrye melktert. Ons is nou in die maand van die liefde en daarom het ek my melktaarte lekker versier. Ek het net nog gesê topping, ek vra tog om verskoning. Ek het hulle garneer met mooi vye en braambessies om by die wyn aan te pas. En dan ook by die wyn, net om my kolletjie te vul voor ons na die nagereg toe gaan, lekker bruin gebraaide chops. En ek het chips gemaak deur klein aardappels te sny en dan hulle in 'n vierhoutjie grootte en dan in warm olie net te bak tot hulle lekker bros is. En hierby gaan ek nou timitakkies net so liggies oorsprinkel. En waar wil jy wees? Chops met 'n bietjie vars timie. Ek het van Willow Creek se knoffelolie bygesit, net lekker en tradisioneel. Terwyl ek klaar maak, terug na Dawie en Jasmine. Die Willow Creek Cabernet Sauvignon balsamiese asyn gee Carpaccio en Sly daardie ekstra afronding. Pinotage is 'n egte Suid-Afrikaanse produk en die top 10 Pinotage kompetisie word geborg deur Absa. Jasmine Opperman, ons gas vanoggend, en gesels vreeslik lekker met jou. Ek weet, daar's twee goeders wat ek by jou wil hoor oor hierdie ekstremisme. Jy kan nou hoeveel navorsing doen soos wat jy wil. Jy kan nou soveel inligting inwin as wat jy wil. Maar as een ding wat jy nooit gaan wees, en dis die sogenaamde lone wolf, die alleen wolf. En ek verwys onder, ek dink daar was 'n aanval gewees in Parys nou, nie waar nie? Maar op Bastildag, as ek nie mis het. Dis reg. Is dit ook 'n vorm van ekstremisme? En is daar 'n manier hoe mens dit op 'n manier kan voorspel, die aanvalle van 'n lone wolf? En is dit copycats typies? Weet jy, om jou vraag te antwoord wil ek net 'n stap teruggee. En omdat ons gaan kyk na die spesifieke aanvalle waarna jy verwys het, jy moet onthou die Islamitiese staat maak van 3 tipe aanvalle gebruik. Met ander woorde geïnspireerde aanvalle, waar hulle propaganda boodskappe sê, gaan voort met enige aanval, ongeag hoe jy dit doen, en jy is op jou eie om dit uit te voer. Jou typiese lone wolf, wat die uitsondering is. Mehdi de Moshe aanval in België was 'n klassieke voorbeeld van 'n lone wolf, maar dis die uitsondering. Dan kry jy die geval waar die Islamitiese staat uit die kalifaat
mense terugstuur met die instruksie om die aanval te gaan uitvoer. Ons beweeg weg van lone wolf. Met ander woorde, hulle word gestuur lank 'n jaar, 2 jaar voor die tyd om hulle self te gaan vestig, om hulle beplanning te doen en dan die propaganda boodskap. Kan ek vir jou 'n voorbeeld noem, Dawie? Die aanval in Parys, Frankryk. Weet jy hoe die Islamitiese staat die boodskap hulle gekry? Hulle het 'n video uitgegee rondom die Caliphate Cups, die jong kinders wat so gelukkig is. In daai video was daar 'n 3 sekonde klip wat 'n Franse vliegtuig gewys het. Nou ons was vasgevang en gefassineerd. Hoekom met hierdie video? Hierdie klip. Dit was die boodskap aan die sel, gaan voort met die aanval. Ook en dan sou dan dit was die sleutel gewees eintlik. Dit was die boodskap gewees. Dan kry ons nou die nuwe tendens. Waar die Islamitiese staat die mense reeds terug het in die weste, terug het in Afrika. Ja. Waar hulle tot op die dag voor die tyd in beheer is van elke stap en elke beplanningsfase. Selfs vir hulle sê waar hulle wapens gaan kry. Selfs vir hulle sê 2 minute voor die tyd moet jy 'n video uitgee waarin jy jou pledge of allegiance tot al-Baghdadi roep. Totaal en al-Baghdadi, hy is nou die groot baas van ISIS, né? Die groot baas van ISIS. Met ander woorde, die lone wolf is baie moeilik om te voorspel, maar is ook die uitsondering. Hier is selle en strukture wat hierdie aanvalle jarelang beplan. Jess, ek moet hierdie een vanaand vir jou vra. Jy het nou genoem hier's 34 Suid-Afrikaners wat nou al reeds daar is en van hulle is nou al doodgeskiet en so. Hoe kan 'n mens weet dat jou kind betrokke is by een of ander vorm van ekstremisme? Twee dinge wat baie baie belangrik is. In die eerste plek, taalgebruik. Wanneer ons gaan kyk na godsdienstige ekstremisme, is daar 'n bepaalde inslag en 'n bepaalde veroordelende houding teenoor dit wat die kind aan groot gemaak is. Jou kind begin al hoe meer krities raak, begin al hoe meer vra en begin al hoe meer verdoemend staan teenoor dit wat die kind groot gemaak is mee. Die tweede ding, gedrag. Dis interessant, Dawie. Wanneer hierdie kind blootgestel word aan die propaganda boodskap, is daar 'n optelling. Die kind is vriendelik en vrolik en die ouers is dankbaar want my kind is nie in die nagklubs nie, is nie met besig met dwelms nie. Intussen het daai kind nuwe betekenis gekry. En dan wanneer daai kind op daai topvlak is, besef die kind maar kan nie hier wees en myself uitleef nie, depressie val in. Die kind isoleer, sy musieksmaak verander, sy vriendekring verander, spandeer ure by hom of haarself en dit is die rooi ligte dat iets is. Hoorie, ek wil nog vreeslik baie met jou gesels en net so kort stukkie. As jy by die huis is en jy tyd op jouself spandeer, is jy wie sê jy dan nou eintlik? Shopping queen of Woodlands. As jy Saterdag middag besig om soos in James Bond te oefen met jou pistool. Ag nee, glad. Ek het nog nooit 'n wapen in my lewe gebruik. Hoorie, Jasmine, dit was absoluut, dit was wonderlik geweest met jou te gesels. Baie dankie dat jy by ons gedraai gemaak het. Ek het dit verskriklik baie geniet en die tyd is net eenvoudig nie genoeg. Dis nie genoeg. Ek wil net weer 'n keer 'n laaste keer noem dat hierdie was net 'n gesprek geweest oor ekstremisme. Dit gaan oor enigiets en die kenmerke en die ooreenkomste wat daar is tussen verskillende ideologieë en godsdienste en so aan. So dit is nie gemik op een spesifieke godsdienst nie. Ons luister nou na Op die Plaaspad van Jan Rap en dan is dit tyd om te sê arrivari. In die oggend drink ons koffie saam met ouma se beskuit en my pa het my geleer hoe om 'n trekker te ry. Somtyds was daar trane en somtyds geluk. In die oë van my ma het ek my drome sien blink. Op 'n hou plaaspad met my hand in jou hand dink ek terug aan al die dinge wat 'n man van my maak. En ek leer nog uit my foute, maar ek's trots op wie ek is. Partykeer voel dit vir my of ek nog steeds of ek nog steeds net 13 is. In die middag loop ons huis toe saam met beeste oor die rand. Van daar af vat ons kort pad weer om Kese Koringland. Wanneer ek nou terugkyk besef ek maar net weer
dat die seer kry van die lewe ons die mooiste lesse leer. Op 'n ou plaaspad met my hand in die oor. Dit is heerlik om saam jou te kuier. Ek het baie geleer. Baie dank. En ek dink dit is baie baie interessant. Ag, baie dank. Dankie. Dankie vir die geleentheid. Ja. Dit was regtig interessant geweest. Ja. David, was so 'n bietjie, kan my sê, dit was 'n alternatiewe program geweest. Dit was. Maar dit is interessant om dit soms 'n bietjie anders te doen. En ek moet vir jou sê, Jan, ek het regtig nie onderhoud gehou. Dit was goed geweest. Ag, dankie, David. Dit was baie lekker om dit te hoor van my. Ek sien maar net soos 'n vaderfiguur vir my. En ek geniet dit om dit te hoor. Dankie dat jy saam met ons gekuier het. Ons wil vir jou van hierdie wonderlike Bonnievale wyne gee. En sterkte met alles vir jou vorentoe en hooplik sien ons jou vinnig weer. Ek hoop ook so. Baie dankie, dankie. Dit was lekker. En dankie vir die lekker kos. Chops en chips. Toe hom saam met die wijn, nee? Geniet jou maar, David. Nou, volgende week keer ons saam met André the Hilarious Hypnotist. Ek wonder of hy vir Davie sal kan hypnotiseer. Kan miskien... Wel, hierdie choppie het my gehypnotiseer ook. Oh, yeah. Oor is hier dan. Dankie. Ja, en in ons sakefokus wys ons julle 'n paar beleggingsinstansies wat deesdae beskikbaar is wanneer 'n mens 'n spaargeldjie het om weg te sit. Natuurlik ook so reg in ou Duimpie se kraal. Duimpie is my gunsteling mens vandag. Hy sê die chops is lekker. Onthou van die melktert, hy pas ook met die wyn, hoor. Dis 'n 3-gang maaltyd wat hier in die gang. Ja, baie dankie. Tot sien. Tot sien julle. Ons raak net so weg. Voer. Oeh.